Huldeblyk aan Ansie van der Merwe, gebore 7 April 1962, afgesterwe 13 Augustus 2025. 'n Godvreesende siel, 'n inspirasie, 'n ma, 'n vriendin en 'n skrywer wie se woorde die harte van so baie geraak het. Ansie was meer as 'n digter. Sy was 'n ligdraer, iemand wat met haar pen en haar passie lewens verander het. Haar gesin was haar anker, haar alles. Maar haar liefde het verder gestrek, deur haar woorde, haar Facebookblad Padlangs en haar onwrikbare ondersteuning vir skrywers en digters. Ansie het 'n gemeenskap geskep waar drome kon vlieg, waar woorde vlerke gekry het en waar hoop altyd 'n tuiste gevind het. Vind jou lewe. In die waai van die wind sweef jy soos 'n arend deur stormnag se koue. Vroeë oggend se dou raak jy aan die hemelblou. Soen jy aan 'n stormwolk se watte se vou, vlieg jy weg saam met die arend. Deur die storms van gister sing jy jou vredeslied wat weer galm in die hemelruim. Sweef jou stem saam met die stormarend op pad na daar waar die toekoms lê. Vermy die slag van die supernovas, vlieg oor die Andromeda. Vind jou rus op die Melkweg. Vind jou nuwe lewe. Daar waar die sterre skitter, die maan sy skynsel strooi, die sterre sproei, jou aan my sal herinner as die stormarend jou kom haal. Ansie se eerste bundel is my gunsteling, Diep Spore. Dit was 'n venster na haar rou, egte siel. Sy het dit nie daar gelaat nie. Sy het voortgegaan as kind van die wind, soos sy was. Haar woorde, soos die in Agtergebreekte mure, het stories van pyn, hoop en wedergeboorte vertel. Sy het ons geleer om die storms van gister te trotseer en die oorwinningslied van môre te sing. Agter gebreekte mure vou woorde oop soos koerantlap, met begrawe stories van gister se rogge woorde, moordend, verpletterd gesaai, oor moerasie verrotte plankvloer, klanke echo jou laaste roggelvuur, versmoordend, dood, agter laaste pelgrimstog. Ek het Ansie in 2017 ontmoet, nie in persoon nie, maar deur die krag van woorde in 'n Facebookgroep. Sy was altyd daar met 'n bemoedigende woord, 'n sagte hupstootjie om my pen weer op te tel wanneer ek wou opgee. Sy was nie net daar vir my vir die skryfwerk nie, maar vir my as persoon ook. Haar geloof in God en haar vermoë om ander te inspireer was aansteeklik. Sy was 'n stormarend wat ons almal aangespoor het om hoër te vlieg. Ansie se woorde sal voortleef in haar bundels, haar toekennings en in die harte van diegene wat sy geraak het. Sy het ons geleer om die reendruppels van pyn te omarm, om in die storm te dans en om ons rus te vind daar waar die sterre skitter. Aan die einde van my voetspore weerkaats my hart deur miljoene silvergolwende, uitgespoelde branders van gister se herinneringe. Ansie, jou voetspore mag nou stil wees, maar jou stem weer klink in die wind, in die blare, in die reën. Ons dra jou nalatenskap in ons harte en ons sal jou altyd onthou as die vrou wat ons geleer het om ons eie oorwinningslied te sing. Haar trane vloei soos reendruppels agter toegewasemde vensters, van gister se verwerpte drange, neergewerp, vertrap, tot modderpoel drenkeling, half oorlewend, half verworpe. Verstrengel in gister se woorderou, keer sy jou laaste asemteug uit haar dooie siel, vol van gister se trane, rou. Ter nagedagtenis aan Ansie Botha, jou woorde sal altyd by ons bly.